Jy weet wat so dit is. This is the DNA from 19 or even why good city fight. Het jy dit nou What is gehoor? it? Ja, dit is baas, het jy precies met al die keer met alles, het jy nie kom eens gaat gestaan, ek op een baas. Ek het jy wedstrijd, dat is iets anders. Wat is dit? Die eerste een is een beskiet en die andere een is een park. Ek klink baie weird. Sien jy weet toe? Nee, maar hy fluister het. Sê dit vir ordentlik. Klip hard, laat mense dit hoor. This means that you know not from 19 or even why the book city fight. En die ander een? En die ander een? Baas, het jy precies met al die keer met alles, het jy nie kom eens gaat gestaan, ek op een baas. Ek het met die koord, en sê die koord. Nou het sy jou op tyd. Nou kan ons het moet ek jou gat te laat. Speel het uit vir die mense. Kiri, en hou op met die kak. Kiri, sit nou neer uit ding. Die sit een ijswinkel, hierdie klein dorpie. En die saal. Wat is die saal geweest? Die saal is wat? Dankie, Koenie. Die saal is? Ik weet niet wat die saal is. Ik weet niet wat die saal is. Die eerste naam is Petrollewiek. Hij rijdt die straat met de radio op die kar. Hij zet de staats aan, ijskaats aan. Hy sê daar is 'n groot geskytery met Petrollewiek saal vanavond. 5 cent skyt jy alweer, 10 cent skyt Petrollewiek saal. Dit is jongens. Van lekker lag kom ek huil.